Goeiedag, mijn naam is Jannex, leraar bij Rijmse Gemeente. Het is weer lekker om samen met jullie te keier vandaag. Ons het besluit gemaakt om aan te hou met online diensten tot die einde september toe. Ons sal dan die besluit weer oorweeg, so hou asseblief ons webblad dop, ons WhatsApps en ons Facebook. En dan is ook besluit om ons kerkkantoor op te gee om een paar kostes te spaar, maar ons contract is nog tot vroeg volgende jaar. So as iemand kantoor wil hier in Helderkruin, kan hulle my gerus kontak. Nou, een ding wat in Suid-Afrika baie bekend is, en wat oralste is, is potholes. Daar is so baie potholes in ons land, dat hetzelfde is dat een braai kan nie gaan sonder een braaibroodjie nie. Net so kan jy nie ry sonder jy 'n pothole in die pad kry nie. En wat in die meeste frustreer is, dat die munisipaliteit maak dit nie reg nie. En wanneer dit reg maak, doen hulle so slegte werk, dat die eerste reën wat weer kom, is het weer oop en hy gat is net nog groter. Nou, ek is baie dankbaar dat in ons area het Absolute Security begin om potholes reg te maak uit hulle eie uit om in ons gemeenskap in ons area die probleem te probeer oplos. Maar as ons reg dan dink, potholes is 'n probleem in Suid-Afrika of op ons paaie. Maar potholes is ook 'n probleem in ons lewe. Wanneer ons in ons lewe potholes teekom, maak het vir ons moeilik, want baie van ons dink, as ek vir Jesus volg, as ek 'n Christen is, moet my lewe ons eintlik makliker gaan. My lewe moet eintlik beter gaan en dan glad nie potholes in my lewe wees nie. Maar die Bybel bewys vir ons die teendeel. As ons net 'n paar verhale kyk, Abraham, God sê vir Abraham, hy gaan die vader wees van alle nasies. En met sy enigste kind vra God om dat hy Isak moet offer om sy geloof te toets. Josef het soveel seën van God af gekry om in God se plan wat so baie met hom doen, maar sy broers raak jaloers en verkoop hom in slawerny. Johannes die Doper, van kleins af is hy groot gemaak om hierdie profeet te wees, om die Messias uit te wys, en hy wys Jesus uit as die Messias, hy doop vir Jesus. Maar later word sy kop afgekap en Herodes se dogter kry sy kop op 'n skinkbord. En dan al die disippels was of in 'n tronk gewees, of geslaan gewees, of bespot gewees, en meeste van het 'n martel dood gesterf. Selfs Jesus het potholes gehad. Hy is na sy doop as hy in die woestyn ingelei, die duivel het hom daar versoek vir 40 dae. Tot met sy kruis is daar potholes en probleme gewees in sy lewe, totdat hy dood gegaan het. So as ek en jy 'n Christen is, is dit nie te sê of daar potholes in ons lewe gaan wees nie. Die vraag is wanneer dit gaan gebeur, want dit gaan gebeur. En baie keer as dit gebeur, dan het ons die geloofskrisis en ons skree uit en ons vra vir God, maar Here, hoekom? Hoekom laat U dit toe? Hoekom het hierdie nou gebeur? En dit word vir ons regtig waar 'n probleem in ons geloof. Jesus reis saam met sy disippels en uit die blou tyd vra hy vir hulle, wie sê die mense is ek? En toe hom antwoord, vra hy opvolgvraag, wie sê julle is ek? Nou, dit is 'n vraag wat elke persoon in sy of haar lewe moet antwoord. Veral as ons lewe vol potholes raak. As jy 'n pothole tref, kan jy die vraag baie rasioneel of histories of selfs skriftuurlik antwoord. Maar as jy 'n pothole tref, word die vraag baie persoonlik. Wie sê jy is Jesus? Petrus se potholes het twee dinge gehad, of twee dele. Die eerste is Jesus se missie. Net toe Petrus bely dat Jesus die Messias is, begin Jesus vir hulle te vertel, want hy het 'n preek om te sê dat die Seun van die mens moet ly en hy moet sterf. Dit was in die prentjie wat Petrus gehad het. Petrus gedink die Messias is die koning wat gaan kom vir die Jode wat die Romeinse Ryk gaan vernietig. Dit het glad nie by sy prentjie ingepas nie. En skielik strook Petrus se verwagting nie met Jesus se missie nie. Die tweede stryd wat Petrus gehad het oor Jesus was Jesus se roeping op ons lewens gewees. En dis ook waar ons gewoonlik sukkel. Hoor wat staan in Matteus 16 vers 24. Toe sê Jesus vir sy disippels: as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Petrus en die disippels het iets anders verwag. In Markus 10 lees ons van Jakobus en Johannes wat hulle eintlik vir Jesus gevra het. In Markus 10 vers 35 tot 37 staan, hulle vra: Here, ons wil graag hê U moet vir ons doen wat ons U gaan vra. Wat wil julle hê moet ek vir julle doen? Het hy hulle gevra. Hulle het hom geantwoord: wanneer U as koning heers, laat ons dan langs U sit, die een aan die regterkant en die ander een aan die linkerkant. Hulle het eer en mag
en gesag verwag as jy vir Jesus volg. Nou vrienden, is dit nie maar ook hoe ek en jy redeneer nie. Ons verhouding met Jesus is hoofsaaklik gaan oor ons, oor my behoeftes, oor dat God in my behoeftes moet voorsien, dat hy my gebede moet beantwoord, dat hy my lewe vir my moet makliker maak. Nou Timothy Keller sê die volgende sterk punt hieroor. We don't want a king, we want a consultant in the person of Jesus to advise us as we order our lives. So baie van ons het ons eie Jesus in ons verbeelding gevorm en hoe hy ons behoeftes kan help mee. Matt Mikkelsen het 'n paar voorbeelde van Jesus geïdentificeer. Daar is die TV Jesus wat sê as jy my volg, sal alles in jou lewe altyd goed gaan. Jy gaan baie geld hê, baie rykdom, jy gaan 'n groot huis hê en jy sal nooit in jou lewe siek word. Jy kan selfs amper ook 'n private jet kry as jy regtig glo. En dan is daar die liewe Jesus. Die liewe Jesus wat sag en vriendelik saam die skapies is en wat nooit iets moeiliks van jou sal verwag of vra nie. En dan is daar die magic 8-ball wat jy so skud om 'n antwoord te kry, waar Jesus net daar vir 'n vinnige antwoord. Nou vriende, die realiteit is dat ons allemaal het 'n beeld van wie Jesus is en die rolle wat ons wil hê, hy moet in ons lewens speel. Die vraag is of daai beeld wat ons van Jesus het en die rol wat ons wil hê moet vir ons doen in ons lewens ooreenstem met die Jesus in die evangelies. Sodra Jesus oor lyding en verwerping en dood praat, strook sy roeping nie meer met ons verwagting nie. Daar kom 'n tyd in ons almal se lewens waar ons moet worstel met die ware roeping van Jesus. Jy is al 'n rukkie al 'n Christen en jy gaan gereeld kerk toe en as jy vergelyk met ander mense, is jy eintlik 'n goeie mens. Maar dan slaan jy in jou lewe 'n pothol en skielik besef jy, Jesus is met jou, maar Jesus gaan nie jou lewe vir jou gemakliker maak nie. Hy roep jou om buite jou comfort zone te wees. Hy het nie net vir my en jou, hy is nie net hier soos 'n genie om ons behoeftes of ons drome of ons wense te vervul nie. Hy roep ons partykeer ook om 'n dienaar vir ander te wees. Potholes kan ons oë oopmaak om die ware Jesus te sien. Een van die dinge wat potholes ons leer is dat God meer besorgd is oor jou karakter as oor jou gemaak. Groei vind plaas in spanning. As alles in jou lewe dieselfde bly, is daar geen motivering vir groei of verandering nie. Potholes in ons lewens kan 'n katalisator wees. Mense sien dikwels dat as jy nie 'n intense katalisator van pyn het nie, sal daar nie verandering in jou lewe wees. Jy sal die hele tyd teenstaan. Wat ek daarmee bedoel is, as jy kyk na iemand wat alkoholis is of iemand wat dwelmverslaafde is, die pyn of ongemak moet toeneem tot 'n punt dat die persoon bereid is om vir hulp te kry. My pa het hoeveel jare gesê, ek het nie 'n probleem nie, ek het nie 'n probleem. Tot sy dood het hy gesê, ek het nie 'n probleem nie. Al het hy vol bierglas whisky skoon gedrink, het hy gesê, ek het nie 'n probleem nie. Tot die pyn nie groter katalisator word, dat die pyn groter is waar jy nou is as om te skuif na iets anders toe nie, gaan jy nie skuif nie. En God gebruik pyn in ons lewens. Baie belangrik, hy veroorsaak nie die pyn nie. Maar God gebruik daai pyn om ons elkeen te verander om meer soos Jesus te word. God verwyder nie potholes uit ons lewe uit nie. Want in pyn en lyding vind ons God en ook die ware lewe. As ons die pad van die kruis volg, waarna toe Jesus ons roep, vind ons en ontdek ons die regte Jesus. Volgens Paulus skryf hy in 2 Korintiërs 11 die volgende. Ek lees hier van vers 24 af. Vyfmaal het ek van die Jode die gebruikelike straf van 39 houwe gekry. Driemaal het ek lyfstraf gekry en eenmaal is ek met klippe gegooi. Driemaal het ek skipbreuk gelei en eenmaal het ek 'n dag en 'n nag in die oop see deurgebring. Ek was dikwels op reis en in gevaar. Daar was gevare van riviere, gevare van rowers, gevare van my volksgenote en gevare van heidene. Gevare in die stad en gevare in die veld. Gevare op die see en gevare onder valsbroers. Daar was my harde werk en swaar kry. Dikwels nagte sonder slaap, dikwels honger en dors, en dikwels was ek sonder kos, sonder skuiling of bedekking teen die koue. Behalwe dit alles was daar nog die daaglikse bekommernisse, die besorgdheid oor al die gemeentes. Kan jy jou indink of voorstel, daar's 'n advertensie op die TV wat so klink wat ek net gelees het. En die advertensie is om jou te kry om Jesus te volg. En aan die einde van die advertensie sê dit, volg hom, want jou lewe sal nooit weer dieselfde lyk as jy vir Jesus volg nie. Paulus skryf verder in 1 Korintiërs 2 vers 12, ag hoofstuk 12. Ek lees nou hoofstuk 12 daarvan vers 9 af. Sy antwoord was: "My genade is vir jou genoeg,
My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk. Die prys om Jesus te volg is baie groot. As jy ja sê vir Jesus, het jy opgeteken vir 'n lewe om hom te volg, om jou kruis op te neem. Want die kruis veroorsaak dat soveel gelowiges terugstaan of omdraai, of hulle wil nie voortgaan, en as hulle voortgaan, dan word hulle maar eintlik net lou Christene, wat eintlik maar net survive. In Johannes 6 vers 60 is daar baie van die disippels wat gesê het, wat hy nou sê is daarom te erg. Wat kan daarom, wat ons nou hoor, is net heeltemal te erg. Wie kan daarom gehoor gee? En hy het opgehou om vir Jesus te volg. Jesus draai na die 12 disippels toe en vra vir hulle, gaan julle ook nou my verlaat? Vrienden, om Jesus te volg is nie 'n ligte besluit nie. Dis 'n totale oorgawe wat jy maak. Paulus maak die volgende verklaring in Filippense 3. Ek lees al van vers 7 af. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, wat om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prys gegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enige bate kan verkry en een met hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Vriende, God het ons elkeen onvoorwaardelik lief en sy genade is baie groot. Maar aan die kant van die graf gaan ons nog potholes in ons lewens kry. Ons gaan nog potholes tref. Dit beteken nie dat God nie met ons is nie. Dit beteken nie dat God ons straf nie. Nee, ons moet in God glo en op hom bly vertrou. Paulus skryf in Romeine 8 die volgende vers 28. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat in hom wat hy liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Dis die belofte waarin ons kan vashou. Dit maak nie saak of jy nie presies weet wat nou gebeur nie, wat hoekom dit nou in jou lewe gebeur het nie. Maar jy moet weet dat God in beheer is en dat hy 'n belofte gee dat hy alles ten goede sal meewerk. So al weet ons nie presies wat nou met die dinge gebeur of hoe dit gaan uitwerk nie. Al weet ons nie presies hoe COVID gaan lyk na die tyd nie. Al weet ons nie presies hoe ons kinders se toekoms of Suid-Afrika se toekoms gaan lyk nie. Al weet ons nie hoe negatiewe dinge gaan verander nie. Weet ons dat dit God dit ten goede sal meewerk. Maar ons moet hierdie belofte vashou. Ons moet vashou en aanhou glo aan God. Al is daar potholes nou in jou lewe. Al het daar nou negatiewe goed in jou lewe gebeur. Kom ons probeer nie so vaskyk op die potholes nie. Kom ons probeer nie so vaskyk in die negatief nie. Maar kom ons sit ons oë op Jesus. Kom ons vertrou op Jesus dat hy alles ten goede sal laat meewerk. Dat hy ons nie verlaat het nie. Dat hy ons nie straf nie. Dat hy dit nie op ons gebring het. Dat hy dit veroorsaak het nie. Maar dat hy wel hierdie lyding en die pyn kan gebruik vir jou om te groei. Elke keer as ek nog wil gegroei het in enige area van my lewe, het dit harde werk gevat. Dit was nie net 'n vinnige voetvap en is verby of hand oplê of iets nie. Dit is harde werk gewees. En alles wat die moeite werd is, kan ons aan werk. En met God se hulp kan ons alles ten goede laat meewerk, want dit is sy wil en sy krag. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u liefde. Dankie dat u altyd by ons is. Here, ek weet nie wie 'n pothol getref het of wat hulle pothol op in hulle lewe is nie, maar Here, ek weet dat u met ons is. Help ons, Here, dat ons u sal volg, die ware Jesus wie u is, nie die Jesus wat ons of Hollywood of TV of wie ook al opgemaak het nie, maar dat ons u werklik sal volg en sal weet, Here, dat u het 'n plan met ons lewens en dat u met ons is elke dag van ons lewens. Dankie dat u alles ten goede sal het meewerk. Dankie dat u in beheer is, dat ons nie hoef beheer te hê nie. Dankie dat u God is. Dankie vir u liefde, Here. Here, ek bid ook vir mense wat nou 'n pothol geslaan het wat dit nie lekker is nie. Dis nie te sê as hulle net al weet ons God is by, u is by ons dat dit lekker is nie. Ek bid dat julle sal bemoedig. Ek bid dat julle sal vertroos. Ek bid dat julle geloof sal versterk, dat hulle weet u is met hulle, u is lief vir hulle. U genade is groot en u sal alles ten goede laat meewerk. Al lyk dit nie nou vir hulle so nie. In Jesus naam. Ons is baie lief vir u. Amen.